Tydens die predikante saamkoms is ons net twee keer op 'n dag in die groot groep bymekaar en dis in die oggend en in die aand om ons dag reg te begin en ons dag reg af te sluit. So dit gebeur in die groot saal, die Bolandsaal, en dit is 'n spasie waar ons eintlik stil word, waar ons lof en aanbidding doen deur wonderlike musiek en waar ons die Lukas tekste saam gaan lees. So in hierdie tyd wat nie langer as 'n uur gaan wees aan die begin en die einde van die dag nie, is 'n tyd vir jou as 'n dominee om sommer net stil te word, saam met ander predikante vir die eerste keer in 'n baie baie lang tyd saam te wees in lof en aanbidding en 'n teks te lees, te bid en stil te word. Dit is nie die ruimte waarin daar groot preke is of waar daar 'n klomp goed vir jou gesê word en waar jy moet luister die hele tyd na 'n klomp input nie. Dis sommer net 'n tyd vir jouself. So ons sien regtig baie uit vir die groot byeenkomste tydens die predikante saamkoms, want dit is die spasie waar ons vir die eerste keer van reg oor die land bymekaar kan word, vir mekaar kan bid, die Here kan aanbid en dit in 'n spasie wat ons baie lanklaas in die NG Kerk gehad het.